Jy weet hoe party mense ander so oordeel dat hulle naam so afgepreek word en gebreek voel, onwaardig tot vergifnis deur Jesus Christus, dat hierdie mense selfs wegdraai van liefde af, omdat hulle deur 'n fariseersgees afgebreek en geestelik vernietig word, vermoor word. Ons gaan moet ophou om mense te judge en meer liefde te wys aan mense. Hoekom sê ek so? Want terwyl jy sleg is, want daar's geen mens sonder sonde. Terwyl jy sleg is, bly die Here getrou en goed vir jou. En dat niks uit jouself kom nie. Jy staan elke oggend op, jy trek aan, jy eet, jy lewe uit die hand van God uit. So hoe kan ek en jy iemand anders te wil afbreek en 'n regtersposisie inneem as God self oor iemand anders se lewe, waar ek en jy veronderstel is om 'n opdrag uit te voer wat die Seun van God vir ons gee in Matteus 28 vers 19, waar hy sê: gaan heen, maak disippels van al die nasies, nie net van wit mense nie, van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Klink dit vir jou soos 'n plek wat jy jou moet invind om as God op te tree en iemand anders te oordeel, so te oordeel dat jy die beskikbare redding steel van daardie persoon wat vrylik gegee word deur die Skepper van die heelal, deur die werk wat sy Seun kom doen het op die kruis? Dit kom ons nie toe om ander te oordeel nie. Die enigste oordeel wat jy het, is om te oordeel in jou eie lewe, van wat reg en verkeerd is, waarvan om jou te onthou, om jou van weg te hou, sodat jy diensbaar kan staan vir die koning van die heelal. Kom ons gaan uit vandag. Kom ons gaan motiveer mense. Kom ons gaan vertel mense deur ons dade en woorde van die liefde van Christus. En dat niks ons kan skei van sy liefde nie. Deel hierdie met iemand waarvoor jy lief het. En onthou, Jesus weet nie hoe om jou nie lief te hê nie. Geniet jou dag.